Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. God is getrou. En ek weet soms is dit moeilik om te glo as gevolg van dit wat 'n mens op daardie oomblik deurgaan. Maar hy is. Dit is wie hy is. En God verander nie. So daardie ding waaroor jy vandag gebroken is, daardie ding wat jy al soveel trane oor gestort het, hy sal selfs getrou wees daarin. Sal dit presies uitwerk soos jy hoop het sal uitwerk? Miskien, miskien nie. Maar God se getrouheid is nie net gebaseer op wat ons wil hê nie. Dit is gebaseer op wat hy weet ons nodig het. Miskien bring sy getrouheid wonderbaarlike genesing vandag in jou lewe. Of miskien is dit sy getrouheid wat jou help om net nog een dag deur te kom. Wat dit ook al is, rus in wie God is. Ek weet nie hoe dinge vir jou gaan uitdraai nie, maar een ding weet ek: God bly getrou. Jy kan op hom staat maak. Hy is betroubaar en is jou vertroue werd. Miskien het jy groot geword met 'n pa wat onvoorspelbaar en wispelturig was. Hoe hy opgetree het, het alles afgehang van die by waarin hy was. Maar die woord leer ons dat God konsekwent en getrou is. 2 Timoteus 2 vers 13 sê: As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Selfs wanneer ek ontrou is, is God getrou. Selfs wanneer ek inkonsekwent is, is God konsekwent. Selfs wanneer ek onbetroubaar is, is God betroubaar. Maak nie saak wat alles in hierdie wêreld verander nie. Daar is een ding waarop ek en jy altyd kan staatmaak. God is getrou. Hy is liefdevol en hy is konsekwent. Hy is net so lief vir my op my slegte dae as wat hy is op my goeie dae. Here, dankie vir u getrouheid. U woord sê in Psalm 119 vers 90: U trou is van geslag tot geslag. Vergewe my asseblief vir die kere wat ek u bevraagteken. In Jesus naam bid ek dit. Amen.